You. Look at your eyes. Look at them. Speckled. Colorful. Each one unique. And I created every one of them. I created everything. The universe. And you. I gave you your personality. I made you pure. Something happened. You cheated on me. You didn't trust me. You sinned. You cut yourself off from me. You are still alive. You are slowly dying. Destroyed, but to know me, so I became one of you, a fragile creation. I was tempted, but I never sinned. I came to save you. You have so many sins. You follow me? Môre gemeente, baie welkom by ons tweede Sondag van Kragstelers. Nou ons het die vorige Sondag bietjie gesels oor comparison wat ons krag steel en ek dink hierdie video is my so goeie voorbeeld van daai krag waarin ons intap. Daai kabel wat in die rekenaar ingaan en daai kabel is intimiteit en die rekenaar is God. Nou as ons praat van krag dan sê ons, dit is die vermoë om die lewe te geniet en om toegerus die lewe regtig aan te pak. En dinge wat ons krag steel is dinge wat ons weerhou van intimiteit van God af. Nou, as ons kyk na iemand in die Bybel, 'n baie goeie voorbeeld is Daniël. Daar is soveel kere waar in Daniël dit sê, hy 3 keer 'n dag het hy gegaan en hy het voor die Here gaan kniel en hy tyd saam met die Here spandeer. Niks in Daniël se lewe het hom geshake nie. Niks het gemaak dat hy bang geraak het nie. Ek meen die goed wat oor sy pad gekom het was groter goed as wat ons seker ooit sal kan dink aan om te beleef. Ek dink nie een van ons gaan gou in 'n leeukuil ingegooi word nie. En
Ek weet baie van ons het al die Daniël vast probeer, en ook tot bij dag 2 of 3 gekom. So ons sien dat Daniël regtig uit 'n plek uitgeloop het van intimiteit met God. En dit is ook wat hy daai met die Daniël vast, met dit wat hy geëet het, die groente en die vrugte wat hy probeer bewys het. Hy wou probeer bewys dat sy krag lê nie in dit wat hy eet nie. Sy krag lê nie in die hoeveelheid muscle-ups en pull-ups wat hy kan doen nie. Sy krag lê in die intimiteit wat hy het met God. Nou, vandag gaan ons praat oor die volgende kragsteler, shame. Nou, julle kan asseblief vir my nie soos die volgende dogtertjie maak nie. Ek weet wanneer ons shame hoor, dan wil julle begin die pad vat, so ons sal die deure toemaak. So sit rustig, ons gaan hier deur worstel. Nou, hoekom is shame 'n kragsteler? Die shame is die oorsprong van soveel ander kragsteelers in ons lewe: comparison, jealousy, anger, insecurity. Alles van daai goed vloei uit shame uit, wat onderliggend lê. Nou, die moeilike ding van shame is, research sê ook, dat dis een van die grootste lethal goed in die wêreld. Maar is so moeilik om te identifiseer, want mens kan dit nie sien nie. Dit is nie maklik om shame te kan identifiseer nie. Dit lê onderliggend in ons lewe en dit word opgebou en opgebou soos wat ons aangaan in ons lewe. Shame weerhou ons van ware intimiteit met God en dit korreleer direk met die volgende: verslawing, selfmoord, aggressie, eetversteurings, depressie en geweld. So as ons hoor, en hierdie is groot goeters, as ons hoor van 'n seentjie wat 'n geweer uitgeruk het in 'n klaskamer, dan is dit nie omdat hy gister 'n slegte dag gehad het nie. Dit is 10-1 shame wat al so lank in sy lewe lê en broei. En dit is op die ou end die uitvloeisel daarvan. Boelie, angs, al ons void fillers, soos eetversteurings en daai, alles van dit kom daarop neer dat daar lê onderliggend in ons lewe, lê die tema shame. Dit het so groot invloed op ons intimiteit met God, dat ons op die ou end sien dat dit een van die goed is wat Jesus sê, dis die sentrale tema, een van die sentrale temas van die kruisiging. So voordat hy gesterf het, het hy soveel shame ervaar, hy het soveel shame gedra, dat hy in dit wys vir ons, dat dit wys direk, hy wou dit kom afbreek, hy wou dit kom nullify, die shame wat ons ervaar. Hoekom? Nie omdat dit vir ons sleg is nie, nie omdat dit ons ongemaklik maak nie, maar omdat dit ons verhouding met God intimideer, dit keer dit, en dit weerhou ons van intimiteit met God. Nou, as ons dink aan shame, dan is daar geen beter manier vir my as om vir julle 'n image te wys van hoe ek shame sien nie. As ek hierdie swamp sien, ek weet nie of julle hom mooi kan sien nie, maar dis hierdie droë, dooie, modderige, dis goed wat weggesteek lê daaronder, dis 'n plek waar ek nie wil wees nie. Dis 'n plek waar ek nie veilig voel nie. En dis nie 'n plek waartoe ek mense gaan saam my vat nie. Shame is daai plek waar jy alles gaan daar onder die water indruk. En dit word hierdie swamp, hierdie nes. Hierdie nes met goeters wat ons op die oomblik nie self mee kan skoonmaak nie. Die definisie van shame is the deep intense feeling of being unworthy of love and belonging. En die woordjie unworthy is hierso dit wat my hart kom laat ruk. Die oomblik as ons unworthy voel, dan ervaar ons shame. Dis daai tye in ons lewe waar ons in situasies is waar ons daarvan ons gesê word, jy belong nie hier nie. Jy verdien nie liefde in hierdie aspek nie. Jy verdien nie liefde op hierdie plek nie. Jy verdien nie om deel van hierdie te wees nie. Jy is anders. Ons skuif jou uit. En dit begin al baie vroeg in ons lewens. Dit begin al wanneer ons kinders is. Dit begin, daai boodskappe word vir ons gesê. So the feeling of being unworthy of love and belonging. En dit is ultimately wat baie van ons voel wanneer ons voor God gaan staan. Wanneer ons die keuse het om te kom en te sê, Jesus, ek wil my lewe vir U gee. En die eerste ding wat ons gewoonlik doen, en ek hoor dit by soveel mense wat op die punt staan om hulle harte vir Jesus te gee, is dat hulle kom en hulle sê, maar ek is nog nie goed genoeg nie.
Ek is nog nie helemaal reg nie. Ek is nog nie worthy om in Jesus se presence te kom staan nie. Ek is nog nie worthy om in 'n kerk te kom sit nie. Ek moet eers hierdie en hierdie en hierdie en hierdie uitsorteer en dan, wanneer daai shame weg is, dan kan ek kom en dan kan ek voor Jesus kom staan. En daai is die vyand se grootste leen wat hy vir ons kom sê en dit is wat maak dat hy ons kan weerhou van daai oorgawe voor Jesus. En daai gevoel van unworthy of love and belonging is dit wat maak dat ons daai ek sien hoe ons in daai swamp gaan sit. En dis net so modderplasse om ons. En ons voel dat die dag wanneer ek hier uitkom, is die dag wanneer ek werd is om liefgehad te word. Dit is die dag wanneer ek werd is om voor Jesus te kan gaan staan. Dit is die dag wanneer ek werd is om my kop op te kan lig en om regtig te kan bid sonder om unworthy te voel en sonder om shame te ervaar. Die groot probleem met dit is, ek dink nie daar is 'n dag wat dit gaan gebeur in ons lewens nie. Ek wil nou vir julle iets baie, baie direct sê, so julle hoef nie my oogkontak te maak nie, maar vreselike baie navorsing wys dat mense wat nie shame kan ervaar en ervaar in hulle lewe nie, is psigopate. So hiermee wil ek vir julle vandag aanmoedig om asseblief te kan admit dat julle almal shame ervaar, want ek dink ons werk eerder met shame as wat ons met psigopate werk vandag hierso. So, shame is daai intense gevoel dat daar goeders is in jou lewe wat jy eintlik ook nie met ander mense kan deel nie. Dis die mees weggesteekte plek diep, diep binne in jou hart en in jou siel. Nou, wat ek nou vir julle wil verduidelik is, ons gaan baie keer en dan verwar ons guilt en shame. Nou, die verskil tussen guilt en shame is, guilt is, I made a mistake, ok? So, ek het gejok, ek het vir iemand gesê, ek het vir die juffrou gesê, ek beloof koekies en sy vra my vanoggend, het jy die koekies gebak? Ja, ek het. Nou, dis 'n leen, ok? So, ek gaan nou sê, as ek daar klaar is, ek het 'n fout gemaak, ek is jammer. So, ek is jammer oor 'n fout wat ek gemaak het, ek het 'n foutjie gemaak. Shame is, ek is 'n fout, I am a mistake. So shame kom baie dieper op die mens. Guilt is op die daad, shame is op die mens. So vir baie mense gaan shame en guilt dalk met 'n situasie dieselfde ding wees. Iemand anders wat nou alweer dalk hulle self betrap het om 'n leuen te vertel, gaan nie net sê, sorry, ek het 'n foutjie gemaak nie. Hulle gaan omdraai en voel, ja, hierdie is nou weer typies ek. Dis ek. Ek jok altyd, ek kan nie die waarheid vertel nie, ek kan nie mans genoeg wees om te sê wat eintlik dat ek vergeet het, dat ek nie tyd gehad het gister nie. Hierdie is die storie van my lewe. Dit is wat almal altyd oor my sê, hierdie is wie ek is. Dit is shame. So in dieselfde situasie kan een persoon guilt ervaar en die ander persoon kan shame ervaar. Goed, so wat veroorsaak shame? En hierso is dit waar dit so wyd soos die berge self is, dat ek gaan onmoontlik vandag alles vir julle kan noem wat shame kan wees. Nou die kategorieë waarin dit ingedeel kan word, is shame kan gebeure in jou lewe wees. Dit kan goed wees wat aan jou gedoen is. Dit kan trauma wees. Dit kan verkrachting, molestering, abuse, verbal abuse. Dit kan enige iets van daai traumatiese gebeure in jou lewe wees. 'N pa wat dalk alkoholist was, 'n ma wat ontrou was. Daar kan enig iets in jou lewe wees wat selfs nie eers direk van jou af op jou fokus nie. Maar daai shame in jou lewe is situasies wat maak dat jy voel, ek in hierdie wêreld het nou hierdie situasie. So dadelik sien ek myself en dadelik word daar 'n boodskap aan my gegee van ek is unworthy of love and belonging. Ek kan nie meer belong nie want ek pas nie meer in hierdie samelewing in nie. Hierdie samelewing gaan nie my meer aanvaar nie. So ek word dadelik, ek distansieer myself van dit uit. En dit is shame. Shame is sonde. Sonde wat ons doen. Sexual sin. Ons gedagtes. Al daai tipe goeders. Pornografie. Enige van daai goed wat ons heeltyd oordink, dit is die goeders wat ons weerhou van om te kan voor God kom staan. Met ons hele hart. Dis die goeders wat ons nie vir mense wil sê nie. Dis die goed wat ons baie, baie hard probeer wegsteek. Dit is nie die goeders waarvoor ons prayer requests voor vra nie. Ons vra altyd vir, bid vir my vrede, bid vir my vir liefde, maar nie bid vir my vir daai goeders nie. Want dit probeer ons wegsteek. Shame kan ook wees, sulke subtiele boodskappe, wat deur ons lewe vir ons gegee word, vandat ons klein is. Dit kan byvoorbeeld wees, as klein kind is jy 'n rustige mens.
En jou pa het die hele tijd oor jou gesprek, jy is so starig, jy gaan niks gedoen kan kry, jy gaan nooit iets klaar kry, jy gaan nooit iets van jou leven kan maak nie. En dan gaan jy school toe en dan hoor jy die juffrou, ai, Pietie, hoekom kan jy nie hierdie klaar kry nie? Jy gaan nie die examen kan klaar kry nie, jy gaan nie in tyd klaar kry nie, jy moet vinniger werk. En dan is jy op die rugbyveld, ai, Pietie, kan jy nie bietjie vinniger hardloop tot by die doellyn nie, man? Jy gaan nooit 'n 3 gedruk kry nie. En heeltyd hoor jy daai temaatjie en daai woorde wat subtiel so oor jou uitgespreek word. En dit begin naderhand een shame thema in jou leven raak. En hy kom drop so om jou en dit raak op die oomblik weer jou identiteit. En dit is wanneer ons dan gaan sit en ons kan nie uit dit uitkom. So daai shame kom maak ons dan toe en ons kom label onsself dan dadelijk in daai subtiele boodskappe in. Dit is boodskappe wat jy van kleins af hoor oor hoe jy lyk. Dit is boodskappe wat jy van kleins af hoor oor dalk, jy praat te hard, jy praat te veel. Jy is altyd stil, jy kan nie emosie wys nie. Al die subtiele goedjies wat ons hoor, is boodskappe wat op die ou end lei tot shame in ons lewe. Nou, as jy nou nog hier sit en jy kan nie shame identifiseer in jou lewe nie, is 'n baie goeie manier om dit te doen, is om te sê, ons judge in die area waar ons shame ervaar. Dis wild, maar ons judge in die area waar ons shame ervaar. So, as ek heel dag gaan loop, jy kan nie daai broek aantrek nie, o my genade, daai vet rolletjie wys bietjie te veel daar, jy moet langer broeke aantrek, kyk daai ene se hare, dan lê my shame 10-10-1 in my body image. So, as jy dalk iemand is wat sê, weet nie, ek vertrou hom nie, en hy het 'n plan, hy het 'n agenda, ek weet nie, daar's iets weird aan hom. Daar's iets onderliggend wat ek nie kan plaas nie. Dan sukkel jy 10-10-1, dan het jy dalk in jou lewe mense teleurgestel in terme van trust. Of jy was dalk ontrou in 'n sekere area. So, dis 'n baie maklike manier om te gaan kyk. Waar judge jy? Want dit is waar jy shame ervaar. Hoekom? Dit is weer waar comparison inkom. Die oomblik as jy shame ervaar in 'n area, dan probeer jy soek vir confirmation dat jy nie so bad is nie. OK? So dan is dit wanneer jy begin kyk in die wêreld, OK, ek het verskriklike shame in hierdie area, maar jy's daarom erger as ek. Sy's erger. Hy's erger. OK, ek lê so hier by 55% in terme van hierdie shame kwessietjie. Ek is nog OK. Dit is wat ons doen. Ons probeer onsself meet om te gaan kyk of is ons darm nog alright, want ons voel shameful. Ons voel shame in daai area en dan begin ons vergelyk. Nou, mans en vrouens ervaar dieselfde shame. Okay, so shame voel dieselfde. Dit is daai dit is tipiese simptome, jou hande begin sweet, jy begin so rooi flush, as enig een van julle my ken, dan sal julle weet, dit gebeur sommer baie vinnig, dit is net so woemp, en dan vir allemaal vir my, dit ek allergiese aanval, ek kry bietjie skaam, so dit is wat gebeur met my, jou alles begin so, jou hart begin so flatter, jou oog gaan staan so stijf, al hierdie goeders wat ek nou noem, is eintlik trauma simptome, nee, dit is skok simptome. Dit is hoe erge invloed shame op ons stelsels het, neem maar in ons gees en ons wese, op ons stelsel, ons ervaar shock symptoms, wanneer ons shame ervaar. Dis daai gevoel, ek weet nie of julle al sulke flieks gesien het nie, maar hulle wys dit so goed, alles begin so draai, dit alles begin so slow-mo gaan, persoon is daai, daai oomblik. Ek doodseker ek hoor dit in my kop ook as dit gebeur. Ek het skool gegee vir graad 11, so ek het dit baie ervaar in my lewe. So, die oomblik as daai goed hiet, dan weet jy, hier lê my shame. Hier is waar my hart begin klop. En die oomblik as daai shame begin inskop, dis daai shame triggers, dan begin ons mure opsit. Dan begin ons goedjies doen, om onsself te beskerm. Ons almal het so ding. Ons almal het so ding wat ons doen. Dis nie altyd 'n goeie ding nie, maar ek gaan nie nou met julle praat oor die sielkunde van wat julle moet doen nie. So, vrouens en mans ervaar daai shame dieselfde, okay? Maar, dit lê in verskillende areas. So, vir 'n vrou sal julle nou kan sien, is dit basically vir my die beste opsomming van waar vrouens se shame lê. Be everything to everyone, do everything, do it while looking perfectly, and look effortless while doing it. Dit is waar vrouens se shame ultimately lê, in daai in.
So as ek nie so kan lyk, my kinders groot kan maak, my voltydse werk kan hand af, geld kan verdien om hierdie huishouding te help bybring nie, my huis moet amazing lyk, soos uit 'n tydskrif uit, en my kinders is hyper happy, goed gedisciplineerd, mooi opgevoed, ek is besig om 'n amazing dieet te volg, my kinders en allemaal is op die kos wat uit my tuin uitkom, ek gaan koop het nie eers nie, dan is ek 'n goeie vrou. Julle lag, ek hoor nie die mans wat lag, ek hoor geen vrou nie. Dis regtig hoe dit is. Dis daai waar ons, jy vat en jy los, so dan probeer ek 'n goeie vrou wees, en dan sien ek Sanie as 'n goeie ma, en dan sien ek sy lyk so gelukkig, want sy werk, ja, want sy word vervul deur haar werk. Ek word 'n werk, ek kan nie net by die huis wees nie, ek moet 'n werk kry, want dan gaan ek 'n beter ma kan wees. Julle weet al die goeders wat ons so heeltyd hoor. Dit is die tema in vrouens se lewe. En dit is waar ons shame lê. Mansinne is baie meer eenvoudig. Fear of showing weakness. Nou hierdie gaan nie net oor krag nie, alhoewel ek weer die helfte van ons gemeente doen CrossFit op elke weekoggend 5:00. So, julle is baie welkom, daar's 'n baie oulike groepie. Julle sal dit baie geniet. Dit weakness lê nie net fisies vir mans nie, alhoewel ook weakness is, ek kan nie goed genoeg voorsien nie. Ek mag nie emosie wys nie. Ek mag nie hartseer wees nie. Ek mag nie stres nie. Ek mag nie wys ek word beïnvloed deur die wêreld nie. Ek mag nie sê ek's bang nie. Want as ek hierdie goed begin sê, dan is ek die pilaar in ons huis. Dan gaan ons huis verbrokkel. Kan hierdie goed vir my vrou sê nie? Vandag gaan haar hart gaan dit nie hou nie. Dan gaan sy frantic gaan. Mans se shame lê in weakness. Dis hoekom bullying, ek kon vir baie jare nie verstaan hoekom iets soos bully gedrag so groot ding in ons wêreld is nie, want as iemand jou bully, gaan sê net iemand bully jou. Dis nogal eenvoudig en dan is daar konsekwensie en dan gaan dit ophou. Maar dis nie so eenvoudig nie. Veral by seentjies. Ervaar die victim van boelie gedrag. Shame. En ek verstaan dit nou eers regtig. Want daai seentjie wat geboelie word, moet mos in sy wese voel, hy is weak. Dis hoekom hy geboelie word. So om te gaan erken en om te gaan sê, ek word geboelie, is ons soos om te admit, ek is weak. En dit is waar seentjies van kleins af hierdie shame begin ervaar. Die tema van ek is weak. Dis hoekom ons van Marvel movies hou, dit is hoekom ons van Superman hou, dit is hoekom ons van Spider-Man hou, dit is hoekom ons van superheroes hou. Dis hoekom ons daarvan hou om horrorflieks te kyk, want hang daai mense het nul weakness. Hulle barge daarin soos asof hulle van staal gemaak is. En dan na die tyd gaan hulle nog aan met die lewe ook, asof niks met hulle gebeur het nie. Dit is man se groot tema. So, my in my lewe was shame van kleins af die rede vir my depressie en my angs wat later jare begin surface het. Dis daai dat niks in my lewe gebeur wat kan maak dat ek moet eintlik depressief wees nie. Daar's niks in my lewe wat eintlik gemaak het. Ek het nie hierdie verskriklike groot event van trauma ervaar nie. Ek's nie ge-abuse nie. Daar's nie hierdie storie of hierdie verskriklike groot testimony wat ek kan vertel oor hoekom ek dalk op 'n tyd gesukkel het met depressie en angs nie. Maar wat die Here vir my kom wys het, is dat my shame is die rede vir daai. My shame het gemaak dat op die ou end ek in daai depressie en in daai angs inval en met dit sukkel. En myne was van kleins af so mooi, as ek dit so sien, dan ek wil nie erkenning gee vir die vyand nie, maar maggies, dit was goed gedoen. Want van kleins af is die boodskappe wat ek gehoor het, is ek is nie maar genoeg nie. Ek is nie sportief genoeg nie. Ek is nie vinnig genoeg nie. Ek het letterlik my seentjie toe ek dit vir hom gister vertel, hy's vinnig. So toe ek dit vir hom vertel, toe kyk hy my so aan asof ek van 'n ander planeet af is. Ek het in die badkamer gaan wegkruip met atletiek uitdinne. Letterlik. In Bailey Park se badkamer gaan wegkruip met atletiek uitdinne. Want daai was vir my een van die shamevolste ervarings, is om daar te hardloop, heel laaste te wees, en dan is ek nou ook, dan lyk ek nou nog nie ook soos 'n atleet nie, so ek het nou nog vekkies ook.
in my skoolrok. Ek dink ons het nog in skoolrokke gehardloop. Dit was aklag, dit was traumaties, dit was regtig intens. En ek neem my male kwalik dat hulle nie vir my 'n doktersbrief gaan laat skryf het vir atletiek uitdinne nie. So my shame het van daar af begin en dit was subtiele boodskappe. So my ma en my ouma en almal is hierdie ontsettende streamline verskriklike maar mense. Okay? En ek is nou maar net nie so gebou nie. Ek lyk nie so nie. So van kleins af sien jy net hierdie nou wil ek weer vir my koekie gaan haal en sê ouma nee, jy kan nie nog 'n koekie eet nie. Nou ek's nie onnoosal nie. Hoekom kan ek nie nog 'n koekie eet nie? Want ouma wil nie hê ek moet vet word nie, want ek kan nie so lyk nie, want net nou word ek regtig vet. Verstaan? So dit is daai subtiele boodskapies. As mens op 'n punt kom waar jy sê, ek kan sien, ek is altyd net die maatjie. Ek is nie die ene wat al die seentjies nou in graad 2 of in graad 3 of in graad 4 oor sê, sy is die mooi dogtertjie nie. Ek's die maatjie, dit was great, maar ek's nie die mooi dogtertjie nie. En dit was waar my shame begin broei het en gegroei het. En op hoërskool het dit so geeskaleer dat ek my arme ma, ek as sy hierdie ooit gaan luister, jammer en dankie, het nie geweet wat om met my te doen as ek voor my kas staan en dis nou 'n event of 'n partytjie of 'n kuier en ek moet begin aantrek en ek kry 'n angsaanval wat ek op daai tyd nie geweet het is 'n angsaanval nie. Want ek moet aantrek en ek sien myself en daai shame begin so, dit voel letterlik asof ek my hare uit my kop uit wil skeer. Want ek kan nie eintlik nou hierdie doen nie, daar's niks in my kas wat my laat beter voel oor hoe ek lyk nie. En dis een van die groot shame stories en triggers in my lewe gewees. Totdat die Here gekom het en amazingly alles so kom struktureer het in my lewe om vir my 'n man te gee en kinders en my so te kom confirm en te kom heal van hierdie shame. En dis hoekom ek regtig passievol vandag met julle kan praat. Letterlik nie verby hier kry nie. Ek weet nie of jy al ooit daai gevoel gehad het en jy so jy wil dit wil kom maar dit bly net daar. Dit kom nie verby hier nie. En dit bly in daai silence. En judgment. Judgment is wat maak dat ons elke keer terughardloop na secrecy and silence toe. Die oomblik as jy iewers in jou lewe al iets ervaar het waar jy probeer het om te deel en daar's judgment daarin. Dan hardloop jy in secrecy and silence in. Secrecy, silence and judgment is die perfekte broeiplek vir shame. En die ding van shame is, dit bly nie net so groot soos wat dit is nie. Dis letterlik soos 'n plant wat in 'n broeikas of iets is. Dit word groter. Dit infiltreer alles naderhand. En dit begin die tema raak in elke area van jou lewe. Want dit groei. En dit is hoekom dit groei. Die groot rede dat ons in secrecy and silence en in judgment ingaan, is as gevolg van pride. Pride feels shame. Omdat ons prideful is, omdat ons te trots is, gaan kruip ons weg, want ons wil nie gesien word nie. Omdat ons prideful is, gaan ons in silence in. Want ons het nie die guts om hier te praat nie, want dit gaan my laat sleg lyk. Dit gaan my image afbreek. Wat gaan die mense van my dink? Ek kan nie, ek is in die kerk, ek is in hierdie samelewing, ek kan nie vir my vriende sê nie, hulle is nie daai tipe mense nie, ons het nie so tipe familie nie. Ek is al klaar die swart skaapie in ons familie. Ek kan nie hieroor truthful wees nie, ek kan nie transparent wees hieroor nie.
Dis pride. Ek kan nie sê ons finansies sukkel nie, want ek is 'n ingenieur. Ek is 'n prokureur. Hoe kan ek sukkel? My pa, almal is welgestelde mense. Hoe kan ek om admit ons sukkel met ons finansies? Nee, ons koop net nog 'n boot by. Dan gaan niemand weet nie. Pride is die rede dat ons in secrecy, silence en in judgment ingaan. Pride is die rede dat ons ook judge. Nou die gevolge van shame is isolasie. Isolasie, ons onttrek ons van die samelewing. En die gevaar van isolasie is, juist daar waar jy veronderstel is om confirmation en liefde en genade en al daai goeders van community te kry, is waarvan jy jouself dan weerhou. So jy onttrek jouself en jy isoleer jouself. So ver partykeer dat mense regtig hulle self so isoleer dat hulle net binne hulle huis of in hulle kamer funksioneer. Hulle isoleer hulle self en hulle weerhou hulle self om enigszins te kan loop in hulle calling. Maar die oomblik as ek myself isoleer, dan is ek dadelik besig om te sê, ek is nie 'n instrument in die Here se hande nie. Dis onmoontlik om 'n instrument in die Here se hande te wees wanneer jy jouself isoleer. Dit is waar mense hulle callings, hulle roepings en hulle doel in die lewe mis, is wanneer ons onsself gaan isoleer. Dit voel beter, dit voel veilig. Maar dis die mees unrewarding gevoel ooit, is om in daai plek te wees. Vrees. Jy begin shame, is 'n shame situasie maak, dat jy na dit alles vrees in daai situasie. Ek wil nie na 'n event toe gaan nie, ek wil nie na 'n social gathering toe gaan nie, want dan moet ek iets aantrek, en dan moet ek probeer mooi lyk, en ek gaan nie mooi lyk nie, en dan gaan al mense vir my kyk, dan gaan ek nie goed voel oor myself nie, en dan gaan ek weer shame ervaar. So daai vrees begin naderhand vir jou, het is die gevolg van sekere situasies waar jy shame ervaar het. Ek gaan nie kerk toe gaan nie, want iewers gaan hulle vir my vra, hulle wil vir my bid, en dan moet ek my hand opsteek, en dan moet ek vorentoe gaan, en dan gaan almal sien ek sukkel hiermee. So dan bly ek eerder by die huis. Disconnectedness. Disconnectedness is wanneer ons mense net so ver toelaat in ons lewe. Dis hierdie mooi sayings van ons moet boundaries, ek love boundaries. Ek love boundaries in tyd, ek love boundaries in jou agenda, in jou kalender en in al daai goeders, maar boundaries in terme van jouself en om mense toe te laat, is 'n baie alleen plek. So ons gaan dan en ons sê, ek kan nie nader as hierdie aan iemand wees nie. En die oomblik as iemand probeer om daai boundaries te begin afbreek, dan gaan isoleer jy weer. En dan hardloop jy weg. Want daai vrees vir die shame wat kom met om nou naby aan iemand te wees, want net nou sien hulle hierdie ding in my lewe. Net nou kom hulle agter eintlik, ek is 'n fake, ek is 'n fraud. Hierdie is eintlik wat in my gedagtes aangaan, hierdie is eintlik wat in my lewe aangaan, hierdie is eintlik waarmee ek sukkel. Ek is nie hierdie hoogheilige persoon wat niks fout in my lewe het nie. So dan hou ons disconnectedness as 'n guard om ons. Numbing, blaming, perfecting and pretending. Ons nam. Die oomblik as ons shame ervaar, dan is dit daai intense void. Dis daai gevoel van shame maak dat jy soek vir iets. En daai iets wat jy voorsoek is om daai void te kom vul wat daai shame kom bring. En dit lê gewoonlik in goeder soos kos, in pornografie, in seks, in drank. Daai is die algemene goeders, dwelms. Video games, televisie, series, oefen. Al daai goeders is 'n baie groot numbing ding wat ons kom doen om daai void te kom vul. En ons probeer dit doodmaak. Ons probeer daai gevoel wat ons ervaar doodmaak. Gaan dit genoeg weer eentjie terug? Blaming. Baie van ons is blamers. So ons sal sê, ja, hierdie is nie my skuld nie, dit is aan my gedoen. Ek is so as gevolg van my male. Ek is so as gevolg van hierdie situasie in my lewe. Ek is so as gevolg van die geskiedenis in ons familie. Ek is so want die Here het my nou net nie gebless met so 'n amazing lewe soos almal anders nie. Ons probeer daai shame wegskuif van onsself af en ons gaan blame. Kinders is baie goed hiermee. Mense moet hulle leer om dit op te hou doen. Hulle doen dit natuurlik. Perfecting, hiermee sukkel ek baie. Die areas waarin ek shame ervaar het, is waar ek teruggaan en sê, nooit in my lewe sal ek weer toelaat dat ek hierdie voel nie. Nooit in my lewe sal ek weer op 'n stage klim en onvoorbereid agter 'n klavier gaan staan
en sing of muziek maak nie. Want in my leven was daar shame experience geweest. En ek het 'n inner wel gemaakt wat gesê het, al moet ek 5 dae en 5 nagte aan mekaar hierdie ding oefen, ek sal nooit weer op 'n verhoog klim, sonder om te weet, daar is nie 'n manier. Al val hierdie dak aan mekaar, al krap iemand my oë uit, ek sal daai ding op baie klavier kan speel. Dit is perfecting. Dit is om te sê, daar was shame in jou leven in termen van, jy was dalk onnetjies, maar hy sal nooit die mekaar wees as iemand die instap nie. Ek sal die perfecte huis hê. Ek sal perfect lyk. Ek sal nooit weer toelaat dat iemand na my kan kyk en dink ek lyk minder as perfect nie. My lyf is perfect, my gesig is perfect, my haar is perfect, my make-up is perfect, my klere is perfect, ek is altyd perfect. Dit is wat ons doen. Ons probeer perfect in die areas wat ons shame ervaar het. En dan pretend. Pretending is, ek pretend ek's okay. Ek hou aan, ek praat nie oor hierdie ding nie, ek sit maskers op. Ek is nie regtig wie ek is nie. Die groot ding oor pretending is die feit dat as ons gaan sien shame se betekenis, is the feeling of being unworthy of love and belonging. Die ironie is, ons wil allemaal belong. Maar die oomblik as ons begin pretend, dan glo ons in elk geval nie dat wanneer ons belong, dat ons regtig belong nie, want dis in elk geval nie ek nie. So jy het my in elk geval nie liefe wie ek regtig is nie, want hier is nie regtig ek nie. Sien julle hoe hierdie ding infiltreer? Dis onmoontlik om sy barriers te breek as ons nie na die root van dit toe gaan nie. Nou, die gevolge van shame lyk omtrent soos wat hierdie ou lyk. Ek het lekker gelag. Ek dink dit is 'n nuwe volstruistegniek uitbeelding om sy kop daar te gaan indruk. So, shame verloor sy krag in die volgende 3 goed. Ons het nou gesê shame broei, shame ontwikkel in secrecy, silence en judgment. Maar shame verloor sy krag in humility, vulnerability en empathy. Die oomblik as ons in humility, in humbleness kan gaan en sê, hierdie gaan nie oor hoe ek lyk nie, hierdie gaan nie oor wat mense van my dink nie, ek worry nie meer oor my image nie, ek worry nie meer oor my status nie, en ek kan humble genoeg wees om te gaan en te sê, ek maak myself nou vulnerable voor iemand. En ek kom admit my shame, ek kom admit waar lê dit, waarmee struggle ek, wat is dit wat my doodmaak hier in my kop en in my hart en my wese. Dit is wanneer daai lig kom skyn en daai donker en daai hande net so weggaan. Die oomblik as secrecy, silence en judgment weg is, dan kom die lig en die enigste manier wat die lig kan kom is wanneer ons in humility en vulnerability en in empathy gaan staan. En empathy is wat ons moet ervaar by ons gemeenskap. Empathy is wanneer mense ons ontvang in grace en in kindness en in love. Dit is waar ons 'n verantwoordelikheid het, dat wanneer ons met mekaar begin, eerlik en truthful en opreg en vulnerable is, dat ons moet kan empathy wys, ons moet kindness wys. As my kind na my toe kom in trane en vir my sê, hy het hierdie ding gedoen en ek, lees die 10 gebooie vir hom voor, dink jy hy gaan ooit weer vir my in vulnerability kom admit iets wat nou net gebeur het met hom? Nooit. Nooit as waar hy die barrier opsit. En hy sal besluit, hy sal nooit weer iets in hierdie thema met iemand deel nie. As sy ma, die persoon wat so naby aan is, wat hom onverwaarlik lief he, nie eers hom in kindness en in grace en in liefde kan ontvang nie, wie gaan? Dis hoekom empathy so belangrik is, wanneer shame gedeel word in die presence van vulnerability. Nou, ons sien in die Bybel 4 stories, en ek gaan net oor 2 gaan ek praat, ons sien Adam en Eva het gaan wegkruip, toe hulle shame ervaar het as gevolg van hulle sonde. Ons sien die vrou wat gebloei het, het in die Anise se kleed gaan raak. Sy het haarself kom expose na 12 jaar van shame. In daai era was sy onrein gewees. En Jesus het haar genees, omdat sy vulnerable voor hom kom staan het. En dan, the woman at the well. Sy het weggegaan van al die geskinder af. Sy het probeer isolasie gaan soek, om weg te kom van die mense wat praat oor haar failed marriages, oor haar manier van lewe, oor hoeveel mans sy nou al gehad het. En daar by die well, by die put, het Jesus haar kom ontmoet in haar shame. En hy het dit kom expose. En die oomblik toe Jesus haar shame kom expose het, toe kon sy vulnerable wees vir hom. En in haar vulnerability het hy vir haar empathy gewys en kon hy haar kom heal in haar shame. En hy het haar kom worthy verklaar. Alhoewel sy unworthy was in die gemeenskap. David. Ons sien 'n man wat gestruikel het en 'n
buitenegtelike verhouding gehad het, met iemand anders se vrou gaan slaap. En hy intense shame wat oor hom gekom het, het gemaak dat hy dit probeer wegsteek het. En wat doen hy toe? Toe pleeg hy moord. Want hy wil dit probeer wegsteek. En dit is David wie Jesus gesê het, he's my beloved. En is so mooi hierna, sien ons hoe David al hierdie shame ervaar en hoe dit om helemaal kom omsingel en het kom vreet om op. Maar dis nie baie lang voordat hy na die profeet Nathan toe gaan en hy begin bely. En hy gaan staan in vulnerability en hy sê, hy is so jammer oor hierdie wat hy gedoen het. Hy is so jammer oor hierdie en hy wil weer na die plek wees van intimiteit met God. En net daarna sien ons hoe God kom en hy confirm sy liefde vir David. Oor en oor en oor en oor. En hierso wil ek vir julle sê, daar is nie een verhaal in die Bybel, waar iemand in shame na Jesus toe kom, en hy dit nie ontmoet met kindness en mercy en liefde nie. Nie een verhaal nie. So hoe kan ons nie glo, dat wanneer ons voor Jesus gaan staan met ons shame, dat hy ons nie gaan ontmoet met empathy nie. En dan wil ek vir julle vra, hoekom is ons dan nog 'n gemeenskap waar die kerk die heel laaste plek is waar ons kan kom vulnerable wees? Hoekom is die kerk die heel laaste plek waar ons kan kom en veilig voel om ons shame teenoor mekaar te kom admit? As gevolg van pride. Pride feels shame. En op hierdie manier is die vyand besig om ons in daai donker plek te hou. Hy is besig om selfs ons close gemeenskap wat 'n kerk is, 'n swamp te maak. Waar ons probeer om alles te onderdruk en weg te steek. Want ons is bang om in humility voor mekaar te kom staan. En te kan kom admit, hierdie is die goeders waarmee ek sukkel. Hier is waar my shame lê. Hier is waar die vyand my weghou van intimiteit met God af. En as ons as Jesus in sy volheid, in sy perfektheid, in sy sondeloosheid, nie een keer iemand wat in shame na hom toe gekom het, weggewys het nie. Wees ons om mense te judge, wanneer hulle voor ons kom staan in vulnerability met hulle shame. Nou, in Hebreërs 12 vers 2 staan daar, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and he sat down at the right hand of the throne of God. Jesus het geweet, shame is lethal. Jesus het geweet, shame gaan ons dood beteken, want dit weerhou ons van intimiteit met God af. En hy het geweet, hy moet daarvoor kom sterf. Dit is hoekom Jesus voor die kruisiging al daai shame ervaar het. Hy is geslaan, hy is gemartel, hy is gehumiliëerd, hy is op gespoeg. Daar is 'n doringkroon in sy kop ingedruk. En hy is anders as wat die prentjies vir ons wys, is hy heeltemal naak aan die kruis vasgeslaan. Voor sy familie, voor sy vriende, voor sy mense, voor sy gemeenskap. Ek kan nie aan 'n meer shameful situasie dink as dit nie. En die rede hoekom Jesus dit kom doen het, is omdat hy ons shame kom vat het. Hy het kom sê, ek despise shame. Want shame weerhou my kinders van intimiteit met my vader. En daarvoor sal ek kom sterf. Daarvoor sal ek 'n kruis kom dra. Vir jou shame. En vir my shame. En Jesus het gekom en hy het dit ervaar. En hy het die konsekwensies kom dra van die rejection, die isolasie en die judgment. En op die ou end, death. Maar hy het kom oorwin. En die oomblik toe hy het kom oorwin, en shame se power oor ons, toe kom vervang hy shame met a crown of glory and honor. En dis hierdie kroon, wat jy in jou kop moet sien, elke keer as daai shame wil begin set. Wanneer daai pride die shame begin feel, en jy wil teruggaan in isolasie in. Secrecy, silence and judgment. Jesus het klaar vir ons shame kom sterf. Hy het dit klaar gedra. En hy het hierdie kroon op ons koppe kom sit. Ek wil julle met asseblief opstaan en aanbid ons saam.
Heer Jesus, ons kom vandaag als een gemeente en als mensen voor die Vader. Ons, dat is soveel goed in ons leven en in ons harte wat aangaan, wat ons nie oor kan praat, Heer Jesus, wat ons voor so lang al wegsteek. Vader, dank je dat u gekom het en u het klaar shame oorwin. U het klaar die consequenties daarvoor kom draan, u het klaar ons die kroon van glory en honor kom gee. Heer Jesus, ek kom bid en ek kom lê ons allemaal voor u neer, Heer Jesus. Mag ons vulnerable wees voor u. Mag ons in humility voor u kom staan en voor mekaar, Heer Jesus. Vader, dank je dat u krag volkome is. Dank je dat u dit klaar kom doen het. Dit is volbring. Vader, dank je dat ons net kan komen en ons kan ons handen uitsteken en ons kan ons shame vir u gee, Vader. Heilige Gees, ek kom bid dat u nou vir elke persoon hier sal kom wys waar lê daai area waar die vijand ons nog in captivity hou met shame, Heer Jesus. Waar lê ons bondages?